Dit was Paul Tillich, die theoloog, wat gesê het, "Just accept the fact that you are acceptable, despite the fact that you are unacceptable." Nou wonder ek partykeer of ons dit regtig besef, dat God ons aanvaar. That you have to accept the fact that you are accepted. Ek wonder of ons genoegsaam uit Godse perspektief daaroor dink. Ek wonder of ons soms, ek wil nou amper sê vir God jammer kry. Want hoe gefrustreerd moet hy net nie wees nie. As ons in Efesiërs 2 hierdie week lees, dat hy vir ons wil oorlaai met sy barmhartigheid, met sy groot liefde staan daar, met die goedheid in Christus Jesus, met die gawe van geloof, as hy dit alles vir ons wil gee, en ons weerstaan dit. In verlede week se preek het ons gehoor 'n mooi definisie van sonde, dat dit is om te weier om 'n heel mens te word. Hoe gefrustreerd moet God net nie wees as ek weier dat hy my 'n heel mens wil maak nie. Ja, ons word nie gered uit goeie werke nie. Ons word gered deur die geloof. Dit word vir ons van kindsbeen af geleer, in elk geval as jy vanuit 'n gereformeerde tradisie, jy weet, ook die Bybel lees, dan het ons hierdie gawe van geloof ontdek en het ons besef, daar is niks wat ons kan doen om dit te verdien nie. Maar wat maak ons daarmee? En aan die einde van die teksgedeelte van Sondag staan daar, dat God ons in Christus geskep het, om goeie werke wat hy vir ons voorberei het, te doen en daar volgens te leef. Nou ek het altyd gedink, dit is nie regtig vir my, dit werk nie altyd vir my hierdie idee dat God alles vooraf bepaal het en nou leef ek maar net wat hy klaar vir my geskrip het, om het maar so te sê nie. Want het voel my, ons is mos nie marionette aan touwtjies nie. En toch hoor ons hierdie wonderlike ding, goeie werke natuurlik red het jou nie. Genade is iets wat ons ontvang, geloof is wat ons ontvang, die goedheid van God is iets wat ons ontvang, maar hy het ons toch voorbestem vir iets. Hy het vir elkeen van ons 'n pakkie goeie werke voorbestem om te sê, as jy dan as so verloste en aanvaarde mens wil gaan leef, ek het 'n paar goed wat jy kan gaan doen. En dan is daar elkeen van ons se goeie werke om in hierdie wêreld te gaan doen. Maar eers, just accept the fact that you are accepted.